Very expensive. So a couple of years ago, it was Proseri is muscle based. If you look at Proseri, it's like a muscle. Maar dit sou is. Nou men. Kom Quinty. Quinty jy's nice. Jy's laf. Dis regtig nie bad nie. Ah, when I run out of food next to the Bingham food, it's all this. Wat is With a dit? cup of coffee. No, is baie lekker. Listen, we know how we make it, we know what's in it. Safe to eat. Don't try that with everybody. If you tell me this thing is safe, I'll eat it. Ja Maar jy maar. mustn't bullshit me. How's it tasting? Lekker. Lekker. Soos wat broeder? Almost it's like those It's like a cookie. It's coconut cookie. Yeah. Those ones you usually buy by the Pakistani So with stores. a cup of coffee, I'm gonna dip a boil in a cup of coffee in the morning. Hobo lifestyle. Lekker guys, ons is bietjie hierso by Specimen Tackle East Rand vir die Rich Baits Shop Day. Super lekker, baie goeders hierso. Quinty het nou net 'n boilie gechow. Oom Jos is besig om vir hom te looi hierso. Brand jou mond nog, Quinty. Nee, is nou sharp. Is jou mond nou sharp? Lekker groot verskeidenheid, Monster Kaap. Lekker Adrian. Guys, Adrian is op. Hy sê groete. Hello my spouse. Ja. Daar's Derek Adrian. Hy eet. Daar's kitte. Mariska. Sy eet skietsou daarso. Ek mis my buddy. Hy's daar ver. Hy's ver. Fish. Hy's nog daar ver. Het jy gesien hierdie katrone? Maar like die Dit is 'n Sonic, is dit nie? Ja, dit is Sonic. Die original effect. Hier is 'n plastic effect. Check die. Waar is die uitkys? Sien? Ja. Lyk amper dieselfde. Maar ek dink die een is bietjie meer durable, veral met die reën. Ja. Maar kyk hulle Sonic. hulle protect dit met Ek sal hierso langs aan skryf the hedgehog. of onder hom, ja, of Ja, jy the maak 'n- hedgehog. Ja. Nee. Maar hierdie. Oh, sorry. Ek is nou daar. Chili flakes. Wat is op met dit? Lekker. Hallo Kuna. Oh, okay. Lekker chili. Nee, ek Wys sien nou nou vir nou nie ons. van hulle nie. Wat? Maar dit is die Akuma Obsidians. Dis nog 'n baie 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 ding wat ek Kyk gou na hierdie half big pit. So gecheck hoe lyk dit. Chili's bietjie nuus. Adrian lag weer want sê my spels. Ons moet nog Kaap Haven gaan doen nou. Oh, hy's nou in daar ver in KwaZulu-Natal. Nou, kan Harry ek. Smit, hy's in Harry Smit. Wat die hel soek jy daar? Oeh. Check. Maar het jy 'n quick release hier? Ja. Hoe voel hy nou? Dis 'n nice budget vriendelike. Dit is 'n lekker budget. Nie baie sure. Hy staan op hoër. En hy lyk styf. O, is dit daai Tonos? Kaida. Kaida. Kaida Tonos of so iets. Kaida Tonos. Jy's Tonos. Tonos. Hierso, kom wys vir my. Haal hom af. Dit kos foute sy. Hy sê hy kan nie terugkom nie because it pays the bills, chom. Oh shit. Spaas, ek is jammer, ek gaan nie bil saam kan py nie. Maar ons kan saam fish. Maar daai ene vat min, super min lyn. Jo, maar het hy nie Ek weet nie of hy tos hy dingetjie wat hy klik. Maar kyk Ek het bietjie, baie kere van hulle kom. kyk wat sê sy line story. Min lyn, sien jy? Ja. Want Rian wou vir hom gekoop het, want kyk wat se prys. Rian wou vir hom Net so waarom net sy boks uit daar in dis plek. Maar Maar dis nie plek vir dit. Die probleem is die lyn. Wat is hierdie? Oh, dis molpresses. Hier was nou net een uit geweest. Ek weet nie waar is dit nou nie. Maar dis vir 3D printed molpress. Wat is die? O, dis soos daai ding wat ons mee gespeel het Sondag. Ja, en dan is die wurm, die lyk soos 'n wurmboksie. Policeman. Ek het van daai, hulle is super bright. Dis flippin lekker. En dan die is soos 'n 3D printed Hy gaan battle boksie. Nee, hy klip vas aan jou. Nee. As jy mieliebomb in jou hokkie, jou gasklok, dan sit jy nie daar binne. Oh, As jy jou vis vang, hak jy net uit, haal hom uit, hak hom in en dan gaan. fancy. En dan hou hy hom klam, soos hy droog hom nie uit nie. Maar sien, julle sal dit weer En hy het magnete, so hy maak vas aan jou stand. Hoor maar, ek love hier. Ek soek sulke keer lyn ook asseblief. Enig as enig iemand dit sien. Winchwood. Winchwood het sulke kleurlyn. Maar hoe is die kwaliteit? Winchwood is nice. Hoor. Dit en dit op die uitkens. En amethyst. En ek het amethyst. Ek het ook amethyst op myne. Meer plek. Maar Winchwood se is meer so. Ek weet Shiraz het ook van dit gehad nou die dag wat so kleur was. Ja. Kom Quinty, vat ons deur. Wat het jy gesien wat jy like? Wil jy regtig weet wat ek like? Ja. So dat Julie my convince. Nee. Jy binne check. So ons het basically die Donnies mix gekry. Ek hoe mooi lyk dit hier binne. Ja. Kyk op. So ja, ek het twee pakke van die gekry want ons het Augustus maand 'n hele naweek trip saam met hom. En ek gaan nog heeltyd aan oor wat werk daar. Ek wil net graag weet, Quinty, is ek genooi? Ja. You are the team. Daar gaan Vaseline of iets. Iemand se Zoomboek. So daar is alles. Gaan julle nou my shoppingkaart wys? Kom ek nie in 'n vishandel moet kom nie. Is bad. En dan nou, as jy nou vandag deurkom en jy spandeer R750 of meer, dan kan jy nou daai wen wat geteken is deur Neil en W Spooner, né? Uiteindelik vas. Ons het klaar vir hom baie goed so. Uiteindelik. Evens me. Yes. Evens me. Okay. Ooh, guys in greens. Guys in greens. Nee, jy mag nie inkry vir cashews nie. Sê, wie koop in elk geval net een stok? Exactly. Ek wil nie net een hê nie, ek soek twee. Dink julle nie hierdie lyk meer soos hengelreise se klere nie? Ek dink ek moet hierdie ene afhaal en daai ene ek moet hulle swap. Ja, en swap. Ooh. Definitief 'n favourite. Lekker fyn pellets. Daai is van ons favourite, né? Jy kan hom saam met jou mix gooi of jy kan hom in jou mieliebom inmeng. Ek het daai triek by Josh geleer. Werk fantasties. Is beautiful nie. Josh se favourite. Mazela pellets. Ek het 'n emmer, met 'n emmer van daai. En morsvol. Ja, ek gaan met nou goed praat. Hierdie werk hier van En morsvol. Ek het gekoop. en dan sit so 'n ouetjie, lekker skitse. So fruity flavour. Kyk hoe mooi lyk dit daar binne. Oeh la la, ruik hom, ruik hom. Dink ek gaan hierdie foon. Wys bietjie hierdie nuwe hierdie. O, hierdie is hoekbyts. So dis hoekbyts as jy nou nie so hele twee so pak wil koop nie. Dan koop jy nou so 'n balletjie. Met 'n paar van hulle in. Ja. Maar hulle is ook bietjie meer geboost soos Marcel sê, Ja. dat hy sterker is. Die Summer Skitsa pop-ups moet hier net definitief gaan. Jo. Julle sal nou sien my shoppingkart is al vol, maar dis reg om by mekaar maak. Daar is Die chili flakes vir die winter. 'n budget. O, MRS kry het een van daai black Skitsa tiger nuts gevat. O, jene, ons moet bietjie fokus op hom. Ja. Keer een daar weer. Sy het die black gevat. O, die black. Ja, O, black is beautiful. So donker, jy kan nie sien. Ek kom. so wat het ons nog? Hierso het hulle nou natuurlik alles van alles. My favorite leads. Ja. Kyk of jy my favorite een hier tussen hulle kan sien. Daar lê hy net daar. Dieselfde kleur as die hoed. Dink ek gaan met Murph moet praat, want sekere mense het lood. Nou kan ek nie lood stoot nie, want hulle stoot lood, so. Wie is daai sekere mense? Ek gaan sê, Murph moet vir my net 'n paar lote gee daarso. Dis nice, né? Dit is. Hier is die ESA Essential Angling. Daar's 'n specimen tackle en ons raffle. So, as jy nou regtig 'n raffle het, dan koop jy nou so enetjie. Dan kan jy die titel vir jouself claim. Maar ek hou van hierdie die size. Hierdie is 'n lekker size. Wat se kaai katjies is dit? Hulle het nou kaai daar in. Ooh, ek dink dis soos 'n bassakkie op 'n fietsie. Ek dink dis 'n klein kaai op. Dis maar kaai daar maak nou opslaan, hè. Die mense koop dit uit die land uit. Ons is besig om uitstokke te hardloop. Hier's nog, kyk hierdie kaai daar sakke. Ooh, wat is dies? Dit is soos 'n mix emmer amper. Sakkie binne sakkie binne sakkie. Ja, dis 'n sakkie binne roomysbak binne roomysbak. En check die quality, ou, dit is soos solid. Waterproof. Imagine jy maak skep 'n pap in die bakkie en hy ry weg. Hey. So I like it's not a bakkie. Ja, is 'n kaai dag. Vir kaai dag, nie 'n bakkie. Adrian sê die Black Tigers is insane, maar is kaai te borreltjie gevat. Hierso is unhooking me. Hierso. Oh. Merv het vir my ene bestel. Specimen Tackle East Rand en Rustenburg. Ja, myne is 'n East Rand ene. Ek gaan hom seker kry volgende naweek met die papwap. R500, is nie bad nie. Hoeveel is die unhooking kruidel? Want ek kort 'n nuwe kruidel. My kruidel het mos gegooitjie. Weet jy wat? Hierdie stand van my is sharp. Ek wonder of 'n mens hier iets kan doen. Ek moet eintlik my actual frame vat vir Boshart en vra of hulle nie vir my net 'n ding kan bou vir aan die binnekant. Maybe. Nee? You never know. Soos 'n replacement story. Hier is River to Range. Hoe gaan so chuffed wees? Kyk hier hoe. Fish, baie fish, baie fish. Hierdie next level. Kyk gou hierdie kikker, né? Ryk hom gou-gou dan sê vir my wat is dit? Ek dink dit is 'n nee, ek dink dit is 'n duiwelsdrek ietsie. Laat ek hom ruik. So, weer trek. Soos 'n karamel duiwelsdrek. Hoor maar, kom ons sal eerlik persoonlik, nee, en ek wil hê iemand moet dit enig antwoord. Kom ons al so baie flavors in pap gooi goed, maar in spesie goed is ons net soos plain. Hierdie ruik asof dit jou voel in arme kar by die vloer uit gaan styg. Kyk gou hoe goedkoop is hulle boulyn. Check al. Ander plekke vra so $65. Waar is Geldtrein? Uitverkoop. Waar is Witbol? Ag, Geldtrein. Goud. Nee man, dit is witgoud. Witgoud. Uitverkoop. Oh shit. Die haring loop. Ryk gou Petit Janine. Ek dink ek het hom ook in 'n boks. Dis 'n karamel. Nee, coconut. Dis 'n karamel. Dis 'n karamel coconut flavor, hè. Die lyk so, dis ou ruik amper soos die swart weergawe van witgoud. Yes. Of donker weergawe, sorry, nie swart. Is the dark version. Kyk, ek moet my specimen tackle cap change na die hengelreise se. Kry vir jou 'n GR cap. It's not a bakkie, it's a Hilux. Hey, hey. Fish se swart reeks. Het jy al hierdie klere gesien, Quinty? Net my coke aan neersit. Check hierdie bright neon my nou. Shit, jy moet daarin onder 'n fluorescent lig sit. Shit. Kyk hom. Dis rof, ou. Dis my kar van haring van 'n myl af sien. Die visse gaan so stop en sê, hey, stop, stop. Hierdie cocoa pine van hulle ruik vir my ongelooflik lekker. Dit is regtig Die Cocoa Pine en dan het hulle 'n Cocoa Vanilla ene ook, hierdie ene. Dus ek is nou al 'n bietjie de mekaar hoor. En dan Hier is te veel geure. Dis 'n Cocoa Vanilla. Moet dink nie vir my sê ek moet die ene eet nie. Nee, ek dink Die ene nie. ruik so jiek. Nee? Kili die neus gehad. Hallo, Hallo, hoe gaan dit? Rustig, dankie. Sien jy, hierso het hulle nou die extreme concentrate. Kyk. So mango, Dangaris. honey, garlic, banana, cocoa vanilla, mulberry. Oh, mulberry is my favorite. Sweet corn, peanut, pineapple, cocoa pine, pear. Even pear. Hier is daai hemp oil. Quinty. Hydro squirt, hydro krul en hemp. Tiger butter. Gaan jy nou die tiger gaan butter met die goeders? Ja, chom. Ek gaan nie. Black nou byt my pudding. vas aan my. Dis samples. Hè. Is dit samples? Ja. Huis. Muff, Lamp Hunter. pineapple, as dit samples is wil ons hê. Bucket vir die water. Sien die karpe eet daai, ek eet daai. Dankie me. Dis al hoekom Quinty kom kuier. Kos. Ek is nie een van daai mense. Ons spend soos R1000 vir kos om net 'n lekker bunny te kry. Kyk vir Murph Daddy. Hey, papi, dankie. Legendary bunny. Ons ry super ver van die Woesrand af vir hierdie bunnies. Dankie. Hey, wat 'n gevroetel gaan hier aan? Ek gooi my mense vir Sien julle wat doen sy? Omdat ek haar bunny chow vas en wil sy my slaan. Dis maar hierdie is gang bunnies. Hè. Nog ek het nou boys. Ons hoe gaan ons met daai bucket? Wie het die TV gebreek? Al wat er met so buckets. Ek het vier van my persoonlike TV's hier. Het jy buckets gegooi? Shit. Maar tog ons gaan hom nou nat gooi. Ons gaan nou. Hoor maar, het jy nou al gesien hoe lyk my shopping cart nou? koppie by die chonkies. Quinty is honger. Ek nog steeds fucking Chili. Oh boy, hy het 'n coconut of something boilie geëet. Ja, hier is hulle. Hulle hou van haar gereg. Ja, dis pudding, chom. Nee. Ek wil lekker eet. Kom ek wys julle wat lekker eet. Ons sit op die pavement en chow lekker. Wat doen hulle daar? Kom verduidelik so 'n bietjie reeks en hoe om die byt op te sit en Adrian sê hy almal het kry bunnies maar hy nie. Ai, shame. Jeez, gaan nou ding op 'n rand. Hoor maar, het jy daai gesien wat hulle nou gemaak het? Ek dink dis Ripton wat hulle maak. Waar die alarm kan jy sy sound change en jy kan hom upload. Dan kan jy enige geluid kry wat jy wil Daar's hê. 'n paar man en daai Ja. die alarms op. Quinty sit pon geluide op. Ah, nee. Adrian sê hy is nou baie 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 upset want hy is ook part of a team. Adrian, kom kyk hoe lyk dit hier so. Hy is in Durban. Hy kan baie kry. Hy is in Harry Smith. Kyk hoe lekker lyk dit daar, Adrian. Ai, die arme Palla, chom. jy moet kom man, ons het veel gewag. Ons wag nog steeds vir jou. My hart. Kyk guys, ons ciao en dan gaan ons verder. daar.